Leef met die versekering van God se belofte en seën. Leef met daardie versekering, vriende. In Efesiërs 2 vers 3 het gesê, eer jou vader en jou moeder, is 'n baie belangrike gebod. Ek en jy kan nie weghardloop van Paulus se woorde nie, vriende, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe. Ons kan dit baie maniere probeer verdraai, vriende, maar dit staan daar. Die laaste les wat ons kan leer van hierdie gebod is, as jy iemand is wat jou ouers eer, beloof God in sy woord, dat dit goed gaan met jou, hier op aarde. En dat jy 'n lang lewe, binne in sy wil, sal geniet. En baie mense sal dink, ja, dit moet finansies wees, maar dit kan al sy beloftes, wat hy in sy woord vir ons gee wees, sy beskerminge, sy genade, nie net in 'n fisiese kant nie. Vriende, hierdie belofte herinner ons dat God se opdrag om ons ouers te eer nie net 'n plig is nie. Dis nie net 'n plig nie, maar dat dit ook 'n seën meebring. Maar die teenoorgestelde is ook waar. Die teenoorgestelde is ook waar van dit wat ons daar lees, vriende. As jy besluit om te rebelleer, is dit jou besluit, maar dan moet jy weet dit kan kostelik wees vir jou lewe, maar ook kostelik wees vir jou siel. Baie mense, ek en jy staan vandag hier, en jy sit nou wel, maar baie van ons weet, daar is mense wat vandag nie meer met ons is nie, omdat hulle nie die opdrag om hulle ouers te eer of na hulle te luister het, na geluister het nie. En ons weet, Paulus sê vir ons in Romeine 8 vers 23, die loon wat die sonde gee is die dood, en die genadegawe, dis wat ek en jy ook kry, wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Vriende, kinders, wat hulle ouers behandel met respek en wat hulle toekom en waardig in hulle optrede is, sal deur die Here geseën word. So sê die Here se woord. Ek wil graag afeindig, die orkes kan opkom. Ek wil graag afeindig met die volgende storie. En ek wil jy moet mooi luister, ek gaan dit wel vir jou lees. Dis 'n Grim sprookie vertel van 'n ou man wat by sy seun en sy skoondogter gaan woon het, omdat hy nêrens anders gehad het om heen te gaan nie. Die ou man se hande het gebewe. En wanneer hy geëet het, het hy die eetgerei laat raas en dikwels sy mond gemis met die lepel. En sommige van sy kos het op die tafeldoek gemors. Die skoondogter het hom gehaat omdat hy daar was, omdat sy gevoel het dat hy 'n inbraak maak op haar reg tot geluk. So het sy en haar man die ou man saggies maar ferm na 'n hoek van die kombuis geneem. Daar het hulle hom op 'n stoeltjie gesit en sy kos in 'n kleibak vir hom gegee. Van toe af het hy altyd in die hoek geëet, terwyl hy met verlangende oë na die tafel gekyk het. Op 'n dag het sy hande meer as gewoonlik gebewe en uit die bak laat val wat gebreek het. As jy 'n vark is, het die skoondogter gesê, moet jy dit 'n trog uit eet. En toe maak hulle vir hom 'n klein houttrog en het sy eetes daarin gekry. Solang diep is dit waar is, vriende. En hierdie egtepaar het 'n 4-jarige seentjie gehad vir wie hulle baie lief was. Eendag het die vader gesien hoe die seentjie ernstig met 'n paar houtstukkies speel en hy het gevra wat hy doen. Ek maak dit terug, pappa, het hy gesê, glimlaggend vir goedkeuring, om vir jou en mamma uit te voer wanneer ek groot is. Die man en sy vrou het vir 'n rukkie na mekaar gekyk en het niks gesê nie. Toe het hulle 'n bietjie gehuil en daarna het hulle na die hoek gegaan. Die ou man in sy arms gevat en hom terug na die tafel geneem. Hulle het hom in 'n gemaklike stoel gesit en sy aandete op 'n bord vir hom gegee. En van toe af het niemand op hom geskree wanneer hy geraas of gemors of dinge gebreek het nie. Vriende, as ons ouers oneer, sal ons self oneer saai. Galasiërs 6 vers 7 sê dan tog vir my en vir jou, ons sal saai wat ons oes, vriende. En meer as dit sal ons die fondament van die samelewing wat God se plan is ondermyn. Vriende, waar ook al jy vanoggend in jou lewe is soos wat jy hier is, onderhou die 5de gebod. Want as jy dit doen, sal dit goed gaan met jou en sal jy deur God geseën word. Vriende, dit is die 5de in die eerste gebod skies met 'n belofte. Amen. Kom ons maak ons oortoe en dan bid ons saam.
Hemelse Vader, ons dank U. Ons dank U vir die gawe, Here, wat U vir ons gee van 'n familie. Vriende, ek bid dat U vir ons as ouers sal help. Help ons om ons ouers te eer en as kinders, Vader. Om ons huise te skep, Here, wat gevul is met respek. Here, help elkeen van ons om huise te skep waar daar liefde is en sorg vir ander is. Vader, ek bid dat U vir kinders, vir elkeen van ons wat ook nog kinders is, wysheid sal gee om ons kinders op te voed op 'n manier wat respek en help vir ander sal dit verdien.